Vandag is donderdag 5 September. Baie welkom by ons reeks luister meditasies in ons reeks moed om kerk te wees uit die Handelinge boek. Die gedeelte waarby ons vandag gaan stilstaan is Handelinge 21 van vers 17 af en ons gaan lees uit die 1983 vertaling. Maar voor ons die gedeelte gaan lees wil ek jou graag nooi om saam my kers aan te steek en in die oomblik tot rust te kom. Haal 'n paar keer sommer net lekker diep asem. En elke keer wat jy inasem, herinner jouself aan Paulus se woorde waar hy sê, deur hom leef ons, beweeg ons en bestaan ons. Deur hom leef ons, beweeg ons. Bestaan ons. Wat is dit waarvoor jy vandag sommer net dankbaar is, wat jy vir die Here voor wil dankie sê? En waar het jy vandag in die besonder die Here se genade en wysheid en krag nodig? Vra vir hom daarvoor. Here, deur U leef ek, beweeg ek en bestaan ek. Daarom besef ek my diep afhanklikheid van U. En kom gee ek myself ook doelbewus in hierdie oomblik vir U. Nes ek is. Amen. Die gedeelte wat ons saam lees kom uit Handelinge 21 vers 17. By ons aankoms in Jerusalem het die broers ons hartlik ontvang. Die volgende dag het ons saam met Paulus na Jakobus toe gegaan. Al die ouderlinge was daar teenwoordig. Paulus het hulle gegroet en in besonderhede vertel van God deur sy diens onder die heidene en wat gebeur het. En toe hulle dit hoor, het hulle God geprys en vir Paulus gesê, jy sien broer, hier is duisende Jode wat gelowe geword het, maar almal onderhou nie die wet van, en almal onderhou die wet van Moses nog stiptelik. Hulle het gehoor dat jy, al die Jode wat onder die heidene woon, leer om van die wet van Moses af te sien. Jy sou hulle geleer het om nie meer hulle kinders te laat besny nie en nie die Joodse gebruike te onderhou nie. En dan gaan die gedeelte voort hoe hulle eintlik 'n plan wil maak en vir Paulus wil sê
hoe hy stiptelik moet bly by dit wat almal van hom eintlik verwag. Vriende, die gedeelte het my kop laat gaan na 'n aanhaling van Kenneth Leech, wat kom uit die boek Naked Spirituality, wat ons tans ook in die gemeente lees. Leech sê, true religion helps us to grow, but pseudo religion hinders growth, for it creates and maintains obstacles and barriers. Luister gou weer daarna. True religion helps us to grow, but pseudo religion hinders growth, for it creates and maintains obstacles and barriers. Dit het my ook herinner aan iemand wat een keer gesê dat goeie, gesonde teologie, ek sou wou sê ware godsdiens, maak ons altyd vry. Maar valse godsdiens of swak teologie, dit bind ons altyd. Wat ons hier in Handelinge sien is ook die stryd wat begin ontwikkel het tussen Joodse gebruike en die Joodse geloof en wat het beteken om werklik in Christus te glo. Wat het vir ons wys is hoe maklik ons geloof kan beoefen, maar dat het eintlik vir ons meer gaan oor die gebruike wat ons doen. En daar wat mense nie dieselfde gebruike as ons doen nie, of het nie doen soos wat ons dink hulle dit moet doen nie, dis daar wat daar onvryheid ontstaan. Waar mense van mekaar verskil, wat ons mekaar in kampe sit. Die is reg en die is verkeerd. Ons praat van ek, van ons en van hulle. Ware geloof wil altyd vry maak. Ware geloof wil altyd lewe bring. Ware geloof wil altyd verhoudings bou en liefde gee. Maar vals geloof en godsdienstigheid wil bind en reëls gee en insluit en uitsluit. Kan ek jou vra om vir 'n oomblik sommer net oor hierdie gedagtes te dink? En hoe beleef jy dit? Hoe beleef jy jou eie leef elke dag saam met die Here? Beleef jy dit as iets wat vry maak, wat jou voed, wat jou versterk, of beleef jy dit dalk ook as 'n las, as iets wat jou laat skuldig voel, as iets wat jou bind? Dink vir 'n oomblik bidend hieroor na. Die vraag wat vir my, denk ek, belangrik is, is om te vra, wat beteken my navolgingskap van Christus? Wat beteken dit vir my om te sê dat ek 'n kind van die Here is, dat ek glo in die Christelike geloof? Brian McLaren help my as hy sê, wanneer Jesus na hierdie wêreld toe kom, na hierdie aarde toe kom, dan kom leer hy nie vir ons 'n nuwe teologie nie. Hy kom verkondig nie 'n nuwe stuk dogma wat mense moet leer nie. Maar wanneer Jesus na hierdie wêreld toe kom, dan kom wys hy vir ons hoe om te leef. Hy kom gee vir ons 'n nuwe manier van leef in hierdie wêreld. Dit is waaroor geloof ten diepste gaan.
oor 'n manier van leef in hierdie wêreld, voor God, voor myself en voor ander. Dit gaan nie oor 'n klomp reëls wat ek moet nakom nie. Dit gaan nie oor 'n sekere klomp goed wat ek moet reg glo nie. Dit gaan ten diepste oor 'n verhouding met God en 'n navolgingskap van Christus en van sy lewe. Ek wil jou daarom nooi om vir 'n oomblik te dink, wat is die gebruike en die goed wat in jou eie reis en in jou eie godsdiens jou in die verlede al gehelp het om te glo, om te leef soos wat Christus ons kom leer het? En wat is die goed in jou eie leef met die Here, gebruike, gewoontes, wat dalk eerder struikelblokke was in jou pad en in jou groei as wat het jou gehelp het? Dink vir 'n oomblik ook hieroor bidend en onderskeidend na. Een van die mees bevrydendste plekke om in 'n mens reis saam met die Here te kom, is wanneer jy besef dat tradisioneel georganiseerde godsdiens nie werklik meer iets is wat jou help nie, maar dat daar diep binne jou 'n verlange is, 'n diep dors na meer. Dat daar jou in jou 'n diep verlange is na intimiteit met God en 'n lewende verhouding. Wat is vandag jou diepste verlange in jou verhouding met God? Praat met die Here hieroor. Here, dankie dat U vir my lief is. Dankie dat U my roep nie om wette te kom gehoorsaam nie, maar om in 'n lewende verhouding met U te leef. Amen.